Goed. Nou, ek gaan vanoggend begin met 'n so mini reeks wat ek oor wil gesels. En ek gaan ons so noem dat dit wat konstant bly. Hey, wat in hierdie lewe bly konstant? Ja, maar in hierdie lewe. Okay, ons weet God is onveranderlik. Ons gaan nie eers praat oor God nie, want ek meen hy is die God wat ewig is. Hy was en hy is en hy sal vir ewig dieselfde wees. Hy is konstant altyd deur. Ja, maar in hierdie lewe van ons, waarin ons leef, wat bly konstant? Verandering. Jy sê die mens is so skerp. Wat? Eskom se kragonderbrekings. Nee, maar as jy nou agterkom, okay, nee, ek wil dit nou nie op tape sê. Ek sal later sê. Ek sal sy ore toe druk. Wat? Ek sal sy ore toe druk. Sy jy sy ore toe druk. Okay. Ja. Okay. Wat is dit wat konstant bly in hierdie lewe? Dit was nou 'n paar skerpes en wat sê Eugene? Nee man. Jy het net uitgeroep. Wat was dit Pieter wat sê jy? Verandering. Dis die enigste ding wat in hierdie lewe ooit konstant sal bly, is die feit. Hallo. Is die feit dat daar altyd verandering sal wees. Is dit waar? Moet nooit dink dat jy is nou op 'n plek waar joh, dit moet nou net so bly. En dan in 'n illusie ingaan en dink dat dit gaan so wees nie. Het jy al 'n bietjie by die see gesit? Nee, en die kinders speel, vrou lief sit die langs jou, en jy sit en jy kyk net so oor die see, en jy voel net, life is good. Het jy al so gevoel? Dat weet jy, as ek net hierdie oomblik kan vasvang, en dit dat het altyd so sal wees, het jy al so gevoel? Ag, toe, het jy al so gevoel? Het jy regtig? Ja, baie, ok, awesome. Nou, dan weet jy, maar een of ander tyd gaan die realiteit weer tref, dat dit kan nie so heeltyd bly nie. Renier, dit gaan nie. Dan gaan weer tye kom wat jy opstaan, soos my vrou nou vanoggend en die doem aan haar spuit en die vleel het lekker ruik en die haarspray onder die arm spuit. Ja, jy sal sien, sy het gesikkel om die hande op te lig volgens, bietjie redelik geplak. Ja. Oh, sorry, dis op tape. As jy edit dit, ja. Okay, nou wie van julle hou van verandering? Hou julle van verandering? Ja. Nee, die, wel, oké, okay, kom ek sê dit so. Die meeste mense hou nie van verandering nie. Dit is nou maar net 'n feit. Dat jy, ek weet, mense kry baie persoonlikhede wat hou van verandering. Ek weet, daar is mense wat, jy weet, elke week met die sitkamerstel geskei word en moet hierdie geskei word en moet so gedoen word. En as jy in die huis instap, dan stamp jy jou been teen die... En waar kom hierdie ding nou vandaan? Dit was mos nie gister hier gewees nie. Hè? Wie van julle is so? Nee, dit moet net verander. Dit moet net, ja. Sien jy by Storika so, goeie kennis. Ja. Ja, daar is party persoonlikhede wat dinge moet net verander. Hulle sê verandering is soos 'n vakansie. En hierdie mense is baie vakansie. Maar die meeste deursnit mens hou nie van verandering nie. Hy hou van sy konstantheid. Ek weet my pa sê van daai. Hy like sy routine. En dan, jy weet, dan hier 5:00 moet hy gaan bad, en, want dan moet hy reg wees vir die soupies, en dan het hy, hy sy routine so. Maar dan hou ek daarvan, dan kyk ek die tyd, dan weet ek, okay, hy gaan nou kyk na sy program, dan bel ek om. Dan kan jy so hoor, hy is geïrriteerd. Wie is wat jy die tyd bel? Ja, en dan hoor hy, is ek, en dan, ja. Hy het nou nog nie PVR om te pause nie. Ja. Paie,
Aponia. Nee. Wat? Nee. Ja. So, jy weet, mense hou net nie van verandering nie. Maar, as een mens gaan kyk naar die woord en naar Christenskap, nee, is dit een opdracht van ons moet verander. God het ons te lief om ons te hou van waar ons, om ons te hou waar ons is. Want hy het vir jou een plan en hy is op pad met jou iewers heen. En daarom, kom ons gaan kyk na Jesaja 42 vers 9. En ek lees vir julle hier uit die Amplified Bible uit. En God is hier op die, aan die woord. Hy sê, behold. Nou, hoekom hy dit sê is, hey, jy moet aandag gee aan. Behold, the former things have come to pass. Die ou dinge, dit is, het alles in vervulling gekom. Dit, ons het nou een plateau bereik, waar alle dinge gaan dieselfde gaan bly. En God sê, ek wil het nie so hou nie. Hy sê, and new things I now declare. Daar is altyd deur. God wil hê, daar is sekere vlakke waar die Here ons wil vat. Nou, hy wil jou nie hou nie waar jy is nie. En dan, die vlakke en die facette waar die Here jou vat, is baie keer so seisoene. Jy kry hierdie herfstseisoen wat alles bloei en al die bloeisels is op en alles is so mooi, alles ruik so lekker en dit is daai tyd wat jy voel dat alles is goed. Dit moet alles net so bly. En dan kom die somer, en dan is het, excuse, dit, ek, dit was lente, wat het ek gesê? O, my jene. Nee, dit is nou, as het herfst is in die noordelike halfrond, dan is het hier so. Ja, dan is het nou lente, sorry julle, lente is, dan is alles so wonderlik, en het is kruid, en het ruik so lekker, en alles, jy weet, alles is, voel so lekker perd fris, ne? En dan kom die somertijd waar daar vrug dra is. Ne? En dan is het net, weet jy, het voel of alles wat jy jou hand aanslaan, jy weet, het is net voorspoedig en dit is, jy weet, het gaan alles net goed in jou leven. En dan moet die herfst kom. En dan sien jy hoe val die blare af. En daar is niks meer blare nie en alles lyk dood en dor. En dan kom die winter. Nou, ons het nou nie te veel sneeuw in dit nie, maar as jy denk aan een erge winter, dan kom die sneeuw en alles lyk asof het doodgaan. Wat gebeur in wintertijd met bome, wat nie meer vrug het nie, nie meer blare het nie? Wat gebeur met hom? Hy gaan een rusttijd in, maar sy tyd is waar, in die tyd, begin hy aan sy wortels werk. Want dan werk hy aan sy wortelsysteem. Hy gaan een rusttyd in van dit wat jy kan sien. Maar onderkant is hy besig om sy wortels dieper en dieper in te slaan. So dat wanneer die lente kom, dat hy meer bloeisel sal hê as die vorige jaar. Nee. Nou dit is baie keer so met ons en ons levens. Dat dit gaan so goed en dan is al tyd wat dit net voel, ek weet nie wat gaan met my nie, dit is net, weet, ek voel nie die vrug nie, en dit voel soos een struggle in jou leven, en dit is dan, wanneer die Heer jou gevat het, van waar jy deurgebreek het, en vrug gedraai het, en jy het begin groei, en nou kom jy by een plafond uit, en jy voel, maar ek kan nie meer nie, ek kan nie groter nie, en dit is een groot effort om deur hierdie muur te breek waarby ek nou is, en dan op een stadium, as jy, hoe meer jy op jou wortelstelsel werk, hoe sterker word jy as persoon, en dan op een stadium is daar die deurbreek, deur hierdie ceiling, en die Heere vat jou in een ander fase in. Die Heere wil jou nooit hou, net waar jy is nie. Hy wil jou altyd deur op hoër plekke en op beter plekke bring, want hy wil jou promote. En daarom kan een mens nie sê dat, Here, los my net waar ek nou is. Die Here sê, behold, the former things have come to pass. Dit is tyd vir jou om 'n nuwe fase in te gaan. And the new things I now declare. En ek ervaar dat dit is wat die Here, ek gaan so mini reeks doen vir ons tot en met die oujaarsdien. Want ek ervaar, dit is wat die Here vir ons as gemeente en vir jou en jou lewe wil sê. Hy, die ou ding is verby.
Maak nou, kom nou los daarvan. Maak los daarvan. Die Heere wil vir jou nieuwe goeders gee. Daar is soveel van ons wat vasthou aan ou successe. En die Heere sê, dit is tyd. Daar goeders is in die verlede. Wat het die Heere vandag vir jou gedoen? Wat het die Heere, wat is succes het die God vir jou vandag gedoen? Wat is niet in jou leven? Die Heere sê, dit is tyd om los te maak van jou successe in, wat in jou verlede was. Daar is baie keer by mense wat een mens kom, en dan vertel hulle jou van die wonderwerke en waar God met hom gepraat het, 20, 30 jaar terug. Dis tyd vir nuwe dinge. God wil jou hoorvat. Een Christen, ek kan nie bekostig om terug te kyk nie. Daar is baie van ons wat vasthou aan seer, wat ons gekry het in die verlede. Wat ons vasthou aan dit wat achter is, dit wat seer. Weet jy, daai ou het my so seer gemaakt, ek kan hom nooit vergewe nie. Hey, dit is nie die Bybels, dit is nie die Christen manier nie. God sê, hy wil jou losmaak van wat achter is. En dit beteken, jy moet daar die ou losmaak. Jy moet los daar. Want die Heere, God kan nie vir jou iets niets voorgee, as jy nog vasthou en terugkyk naar die verlede. Maak los daarmee. Successe en failures. Kom oor dit. Hou een brug. En kom daar oor. Want God het iets niets vir jou in stoor. Vooral in hierdie jaar wat voor lê. New things I now declare. In 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die ou ding het voorbij gegaan. Alles het niet geword. As daar een plek van niet woord is, beteken daar is een verandering wat plaasvind. Dis nie waar nie. Oorals in die Bybel, jou loop met God, jou wandel met God, is altyd deur in een proces van verandering. En ons moet begin leer, vir al die van ons wat nie hou van verandering nie, begin dit lief hê. Want God is op pad met jou na hoër hoogtes toe. In 2 Korintiërs 4 vers 16 skryf Paulus en hy sê, daarom gee ons nie moed op nie. Maar al vergaan ons innerlike mens, al vergaan ons uiterlike mens, dit is uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernieuwe. Weet jy, hierdie verandering is een dagelikse proces. God wil hê dat ons dageliks in een veranderingsproces moet kom. Nou, die van jy, wie van julle werk nou al baie, baie lang by diezelfde werk? Nee. Ry jy elke dag diezelfde pad? Huh? Hoekom? Is dit die kortste pad? Is dit die pad waar die minste verkeer? Waar die minste slag gaat? Nee. Weet jy, verandering kan partij keer wees net van, weet jy, kan ek, ek wonder as ek net hierdie pad vat. Een bietjie ander pad raai as wat jy aan gewoond is. Die enigste verskil tussen een groef en een graf is die diepte. En baie keer verval ons so in groewe, en dan praat ek sommer van in Christenskap ook, dat ou verval so in een groef, dat die Heere wil vir ons iets niets wys, maar ons is op die plek daarvan om te kan sien, maar jy weet, hoe is dit moontlik dat dit God kan wees? Mijn kerk word gehou al vir honderde jare op so'n manier. My opa het so gedoen. My pa het so gedoen. Ek doen het so. Sien, hoe is dit nou moontlik dat jy dit heeltemal anders wil doen? Gebeur dit nie baie keer in die kerk nie? Weet julle dat daar was kerke wat geskeer het as gevolg van die kleinste, simpelste goeders, as ons nou daarna kyk? Daar was kerke wat geskeer het as gevolg van 'n drom in 'n kerk. Ha? Kan jy dit glo? Daar was kerke wat geskeer het, weet julle, onthou julle
met die sonnaskool het die mens mos daai flanny boards gehad. En dan het hulle sulke prentjies opgesit van die verskillende mense in dit. Daar's kerke wat groot fights gehad het as gevolg van dit. Want jy mag nie 'n gesneede beeld maak van iets nie. Jy weet, jy moet mense praat. Jy moet met hulle praat. Moenie 'n ding vir hulle wys nie. Ons het nou al multimedia in die kerk. Maar daar is gemeentes wat ure en ure en ure en ure gedebatteer het oor mag ons 'n flanny bord vir sonnaskool gebruik. Kan jy dit glo? Dit is net omdat die partykeer wil die Here iets niets doen. Maar ons is nie op die plek daarvan. En ons is nie gereed om die verandering te embrace nie. En ek wil hê dat ons as gemeente moet op 'n plek kom waar ons oop is en sê Here, as U die appelkar heeltemal in die gemeente wil kom omgooi. Here, ons wil net doen wat U sê. Want after all, Hy is die hoof van hierdie kerk. Dit wat Hy sê, sal ons doen. Dit help nie ons doen allerhande dinge wat mense please, maar God sê dit is nie my plan vir julle nie. In Eksodus 12 vers 41, lees ek hierdie interessante teksvers. Hy sê, na verloop van 430 jaar, op daardie selfde dag, het al die leerskare van die Here uit Egipte getrek. Nou hierdie leerskare van die Here, dit praat van die volk Israel. Okay, na 430 jaar, die volk Israel, was vir 430 jaar, was hulle slawe in Egipte gewees. Okay? So daar was generasies wat verby gegaan het, wat, daar was naderhand, die mense wat uit Egipte uitgetrek het, was mense wat gebore is, slawe. Okay? Hulle het nooit vryheid geken nie. Al wat hulle geweet het, is dat ek is gebore, in hierdie land en in hierdie volk en my hele bestaan gaan wees, in die oggend as ek opstaan, gaan ek begin klippe kap. En ek gaan dit doen totdat die son ondergaan. En dan gaan ek huis toe en ek gaan eet en ek gaan slaap. Om môreoggend weer op te staan en weer klippe te kap. Dit is hulle hele mentaliteit. En toe kom Moses en hy sê vir hierdie volk, kom, trek saam met my, ons gaan julle hier verlos van. En baie keer is dit vir ons onsaglike goeie nuus. Ek dink dit was vir hulle, wow, wat nou gaan gebeur is, ek hoef nie in die oggende op te staan om te gaan klippe kap. Ek gaan 'n vryheid hê om te doen wat ek wil. En hier word hulle, die hele Israel volk word uit Egipte uitgelei. Maar hulle hele mentaliteit is slawe wees. Nee, dit was hulle hele raamwerk gewees. Nou wie weet, vir so 'n persoon om regtig vry te wees hier binnekant, moet daar 'n verandering in sy hele denkproses kom. Is dit waar? En dit was die ergste ding wat Moses moes deel, is hierdie mentaliteit van hierdie klomp Israeliete wat 'n mentaliteit het van slaaf wees. En daarom, as daar net 'n bietjie teestand gekom het, en net 'n bietjie swaar kry gekom het, dan het hulle gestryk. Hulle agter gekom. Ja. Want hulle het nou, want dit is wat hulle daar gedoen het. Maar nou het hulle 'n vryheid, en hulle moet hierdie vryheid begin geniet, en hulle moet begin verander in hulle denkwyse. Maar hulle kon nie. En gaan wonder dat wat eintlik moes gebeur het is daai generasie moes uitsterf in die woestyn. Vir 40 jaar lank, is hulle besig om in daardie woestynrand rond te trek, want 'n generasie was 40 jaar oud. En die Here het gesê nie een persoon wat uit Egipte uit getrek het sal die beloofde land intrek nie. Net twee sal die voorreg het om dit te doen. En dit was die gewees wat die regte mentaliteit gehad het. Wat al klaar
in hulle denke nie meer slawe was nie, maar vry mense was. Hulle het 'n veranderings, hulle het 'n mentaliteitsverandering ondergaan. Dit was Josef en Kaleb. Twee manne. En die ding is, ons moet weet, dat as God wil ons allemaal uitlei, uit die lewe van slavernij uit, want as een mens die vijand dien, en in sonde leef, het jy een slaafmentaliteit. En die Heere wil jou in een beloofde land invat, waar daar vrijheid sal wees. En hy kan jou nie in vrijheid inlei, as jy daar nie een veranderingsproces in jou plaasgevind het. En daarom is het belangrijk dat ons hierdie verandering moet embrace. En ons gaan nou kyk na verandering. Wat is hierdie verandering wat die Here ons wil laat deurgaan? Ek is vanoggend besig om net 'n grondslag daar te lê oor dit wat ons bietjie gaan gesels oor. En gaan wonder dat Paulus skryf in Romeine 12 vers 2 hierdie woorde nie. Hy sê, word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, want hierdie wêreld is in slavernij, onder die vijand en onder sonde. Moet nie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie. Maar daar is 'n mentaliteit hier, van om in verslawing te wees. Maar word verander, deur die vernieuwing van julle gemoed. Ons moet daai veranderingsproses deurgaan, om in die autoriteit en in die volheid, waartoe God ons vrygemaak het, om dit in te gaan. Ons moet daai verandering ondergaan. En dan, kom ons sluit af en ons, die van u wat die Bybels hier het, blaai asseblief saam met my na Johannes 5 toe. Johannes 5, en ons gaan daar lees, vanaf die eerste vers tot die agste vers. Kyk julle om. Ja, Johannes is in die Nuwe Testament. As jy by Openbaring gekom het, is dit te ver. Johan, ek jou. Okay, Johannes 5 vers 1. Hy sê, hierna was daar 'n fees van die Jode, en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaapspoort 'n bad met 5 pilaargange wat in Hebreeus Bethesda genoem word. En daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes en kreples en lammes wat op die roering van die water gewag het. Want 'n engel het op bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. En die een wat dan die eerste ingaan na die roering van die water, het gesond geword. Maar ander siekers het hy ook aan watter siekte hy ook al gelei. So, wat 'n wonderlike wonderwerk wat elke dag gebeur het in daai tyd. En 'n sekere man was daar. Wat, hoe lank? 38 jaar aan sy siekte gelei. Vir 38 jaar het hy elke dag na die bad toe gegaan. Dis 'n leeftyd. Ha? Quentin, hoe oud is jy nou? Jy is 14. Is 3 keer sy leeftyd. Amper 3 keer Quentin se leeftyd. Wat daai ou elke dag het hy, sy routine was, in die oggende het hy wakker geword, en dan het hy homself klaargemaak, en dan het iemand hom na die bad toe gedra. En dan het hy dag in en dag uit, het hy gekyk na die water. En as die water roer, dan het hy sy hele wese en alles was om eerste dan in die bad te kom. En vir 38 jaar lang was dit sy routine en dit was sy hele mentaliteit. Dink julle, hy raak nogal gewoond aan hy routine? Ha?
Ik denk als ze elke dag diezelfde ding doen, nee, voor 38 jaar, is hierdie ou nogal redelijk in een groef. En na 38 jaar, wat hij niet gezond geword het nie, denk jylle, hy het die verwachting gehad, dat vandag is die dag. Huh? Ek denk sy moed word naderend gebreek. Ek wonder as hy ou na 10 jaar, elke dag gaan, en elke dag gedisappoint word, of hy ou nie naderend moed opgee nie. Maar jy hou maar in die routine van, miskien vandag maar, ek weet nie. Huh? Dit is soos die ouens wat vir die leeu's geskree. Jy weet, hulle skree vir die leeu's, hulle skree, ek is ook een leeu ondersteuning man, ontspan bo. Jy weet, jy verloor en dan naderhand, dan denk jy, okay, ek gaan maar saterdag rugby kyk, want ek wil net kyk hoe ver gaan hulle verloor. Jy gaan naderhand in so motion, is dit nie waar nie? Jy het naderhand moed opgegee, maar jy is so in een routine, maar jy weet, ek doen dit nou maar. Maar daar is een moontlikheid. Maar my verwachting is hier baie groot nie. Is dit waar? So hier is hierdie ou, hy het een mentaliteit gegaan. En dan vers 6, en toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het, dat hy al een lang tyd siek was, so Jesus was, het geweet, hy lê al so lang hier. Sê vir hom, wat is die vraag vir Jesus vir hom? Wil jy gezond word? Denk jy, dit is een stupid vraag? Ek meen, hy is siek, hy lê hier, al die mense wat daar lê, wil gezond word, want dis hoekom hulle daar is, hoekom sou Jesus dit vra? Denk jy nie, dit is een snaakse vraag vir Jesus om te vra nie? Want is dit nie obvious dat, ja, ek is hier om gezond te word nie? Hoekom sou Jesus dit vra? Moes Jesus nie al vir hom gevra het, hoe kan ek jou nie help nie? Maar Jesus vra een snaakse vraag. Wil jy gezond word? Hallo. So kom ek hier is. Maar die ding is, vir 38 jaar was hy moed gebreek. Hy het nie meer een verwachting gehad, dat ek gaan gezond word nie. Jesus moes weer, na die wortel uitkom. Betie keer is dit, dat die oud doen een ding, maar jy vergeet hoekom jy dit doen. Dit was baie tradities wat so aangaan. Opa het gedoen, oma het gedoen, en ma het gedoen, en ek doen dit ook nou, en dit is nou maar net hoekom ek het doen. Ek weet nie regtig hoekom. God wil ons losmaak van een routine, en dat ons weer nie kan dink oor baie dinge. Tradities is baie keer baie goed. As een traditie jou nader bring aan God, is dit een awesome traditie. Maar baie keer is daar tradities wat gewerk het 100 jaar terug, maar vandag het geen meer nut nie. En daarom is het goed om te question. En Jesus vra vir hom, en hy laat hom weer dink aan, hoekom is ek rarig hier? Het ek een verwachting nog om gezond te word? En wat antwoord hy? En die sieke antwoord om, Here, ek het niemand om my in die bad te sit, as die water geroer word nie. En onderwyl ek kom, gaan die ander ene voor my in. Okay. So wat was sy oogmerk? Sy hele wees het gesmag daarin, net om in die bad te kom. Is dit waar? Want hy weet, as hy in die bad kom, dan gaan hy gezond word. Okay. En Jesus kom, en hy sê, ek wil bê, jy moet vandag, bietjie uit jou boks uit dink. En wat sê Jesus vir hom? In vers 8, en Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op en loop. Hy is verlam. Hy weet, die enigste manier vir hom om gezond te word, is om in die bad te kom. Maar Jesus challenge sy hele wese. Vir 38 jaar is hy focus om op in die bad te kom. Maar hy kom, en Jesus
wat eindelijk die een is wat die engel stuur om die water te roer. Nou, die Jesus, wat achter dit alles is, staan bij hom en hij spreekt net een woord. En dit sê, dat hierdie ou moes hier binnenkant een verandering ondergaan het, van waar sy hele wese was, vir 38 jaar, sy focus was om in die bad te kom, is sy enigste focus nou, net om sy oop Jesus te hou, en te hoor wat hy sê, net dit te doen. Kan jy verstaan die mindshift wat hy moes maak, wat hy moes ondergaan? As jy vir 38 jaar lang, elke dag, is dit wat ek doen, om gezond te worden. Maar nou kom Jesus en hy gee ander oplossing. Jesus kom en sê, betek keer is daar al iets wat jy vir jare lang bid, en jy wacht vir die oplossing, of jy wacht vir die antwoord vanuit een manier van hoe dit gedoen moet worden. Maar God sê, ek gaan dit anders doen vir jou. Jy moet nou bietjie begin buiten die boks dink, en net hoor as ek praat. Want ek wil ook met jou iets deel, wat heeltemal buiten die normale is. En dit gaan veroorsaak dat daar een verandering hier binnenkant moet kom, voordat jy die oplossing daarvoor kan kry. Die Heere roep ons om in een verandering in te gaan, een mindshift te maak, want daar, die Heere wil iets niets doen. Niets soos wat hy dit altyd gedoen het, maar iets niets. En dit spreek van dat ons moet hoor, Heere, wat wil jy vir ons sê? Hoe wil jy hê, moet ek dier hierdie ding kom? Hoe wil jy hê, moet ek oor hierdie ding kom? Almal het op hierdie manier gekom. Maar Heere, jy sê, ek moet iets dalk heeltemal anders doen. God is besig om iets niets te doen in hierdie tyd. Kom ons wees gereed. Kom ons hê een mindshift, om dit nie te mis nie. Wat sou gebeur het as hierdie ou wat by hierdie bad gelê het? Nou, en Jesus sê vir hom, staan op en loop. En sê, weet jy, ek sal môre weer probeer hier. Moenie jy vir my kom vertel nie. Huh? En baie keer is ons dit. Sê, Here, maar weet jy wat, ek sal môre weer probeer. Ek sal getrou wees in dit. Ek sal môre weer hierdie ding doen. Want dit is die oplossing wat u gegee het vir siekes hier. Terwyl God hier staan, en hy sê, nee, ek wat dit veroorsaak, sê vir jou, doen dit. Amen. So vandag was net so inleiding, en ons gaan kyk, waar die Heere ons heen lei, met verandering. Want die Heere wil hê, ons moet nie dink, buiten die boks dink. En dit is baie keer, een baie opwindende journey om te gaan. Kom sit dan bid ons, Vader, jy sê dat die ou dinge het voorbij gegaan, en jy is besig om iets niets te doen, en ek wil bid dat ons as gemeente daar sal wees, op die plek sal wees, om te hoor, dat ons nie vastgevang sal wees, aan een manier waar het gedoen was nie, maar Vader, dat ons op een plek sal kom, waar ons jy so sal vertrou, dat ons selfs buiten, die normale sal optree, omdat jy so sê. Help ons en bring ons op daardie plek, Vader. Ons bid het in Jesus naam. Amen.